Een sissie gee vanmorgen van my die skrifgedeelte. Sy sê die Heere lê dit zwaar op haar. Dis in Zacharia, die Engelse ene. For who has had a poor opinion of the day of small things? For they will be glad when they see the weighted measure line in the hand of Zerubbabel. Dat kom uit die Oud Testament. Partij keer, as ietsie klein en onbenullig is, dan het onze poor opinion about it. Is half of ons van mekaar wil sê, maar dit kan eintlik nie werk nie, dit gaan tot niks loop nie, dit gaan nie help nie. Eindelijk moet ons besef dat God groot dinge kan laat gebeur. Kan ek vir julle een prentjie wys van twee sokkerstadions? Rikus, as jy dit net vir my kan wys. Ek wil hê julle moet net hierna kyk. Vir die mense wat daar sit, is dit nie baie sigbaar nie. Want een ou sit op een stoel en hy weet, hy moet so'n klein geel bladsykie vasthou. That's all he has to do. En die ou laansom moet ook een geel bladsykie vasthou. En een ou 10 rye verder moet een rooiekie vasthou. Maar as jy van bo af kyk met die camera, dan is elke mens wat hier sit en wat sy deelkie doen, gee iets deur. Iets word gewys. En ons kan nie altyd van bo af kyk nie. Ons het nie daai vermoë nie. God kan van bo af kyk, maar hy kyk van bo af en as elkeen die ou klein dingetjie wat hy moet doen, then it makes a massive difference. En dan op die ou einde word daar iets weergegee wat eintlik wonderlik is en ek wil julle net die ander een wys. Kyk daai sterretjie daar, en toe hulle vir hom sê, jy sit op daai sitplek en jy moet hierdie bladsy vashou, het hy nie 'n klou gehad wat dit gaan wees nie. En dis baie keer met 'n mens se lewe so. Klein goedjies, iets wat onbenullig vir jou lyk en wat jy baie keer 'n poor opinion oor het en sê maar, hoekom hier? Wat moet ek hier maak? Toe ek in die skoolsaal, toe ons begin in die skoolsaal 10 jaar gelede, het ons nooit gedink ons gaan hierna toe kom. En die Heer het hierdie plek vir ons gegee, hier, want hy wil hê ons moet hier iets doen. Ek weet dit. Erik is die naweek weg en daar is 50 jong mense saam met hom. 50 van hulle. Almal in hulle 20er jare. God is besig om hier iets te doen. En elkeen van ons, soos Marcel ook vanmorgen gesê het, het iewers 'n plekkie. Partykeer voel 'n ou, maar dis onbenullig. Sien iemand my ooit raak? Kom, ek lees vir julle die skrifgedeelte, en dis wat Jesus homself gesê het. Baie interessante deel. Die werkgewer, daar was 'n ou wat bietjie oneerlik was, en toe roep sy werkgewer om, maar voordat hy sy werkgewer moes gaan sien het, toe besluit hy, man, ek moet hier wheel and deal. En toe kry hy een ou, en hy sê vir hom, hoeveel skuld jy die baas? Toe sê hy, 100 sakke, 100 kratte olie, toe sê, ok, maak het 50. En hy roep die volgende ou, en hy sê, hoeveel sakke koringskuld jy die baas? Toe sê, 100, toe sê, maak het 30. Met ander woord, hy skryf die ouwens se skuld af, want hy weet, iewers te gaan dit na hom toe kan terugkom, en toe gaan sien hy die baas. En Jesus vertel dit, die werkgewer het die oneerlike bestuurder geprys vir die slim ding wat hy gedoen het. Nou, komende van Jesus, hierdie ding het my half onderste boog geslaan, Jesus sê, vertel die story en sê, hoorie Pel, jy was nogal baie slim gewees. Die mense van hierdie wereld tree onder mekaar slimmer op as die mense van die lig. En nou kan die gewiel en gedeel sien, nee. Hier een handout, daar ginsie, hier een ding, ek meen, ons land is vastgevang daarin, en manne sorg dat hulle, selfs een boemelaar op straat het sy hoek, en hulle organise onder mekaar, die taxi manne het hulle plekke waar hulle ry, ons organise, laat elke ou daarom so'n stukkie kry, en Jesus sê, julle wereldse mense is baie slim, julle wheel and deal, jong, en julle sorg dat jy daarom nie sonder een bord kos gaan slaap nie. Ek het gister ou weer daar by my gehad, met lang trane gehuil en vertel, en toe sê van broer, jy was so 3 jaar, 4 jaar gelede, toe ek in 'n ander huis gebly het, was jy ook by my met die selfde story. Maar
Die story het nou nog nie verander nie, jy is honger, ek gaan vir jou R200 gee en 'n bord kos. So hy wheel and deal, hy vertel sy story, al is hy die grootste bollie onder die son. Ek sê vir hom, hou op, lieg, kry 'n ander story. Maar ek gaan jou in elk geval bless, want die Here sê ek moet dit doen. Ons in die kerk is partykeer nie so slim nie. Elke ou voel maar, hy doen nie wat hy moet doen nie, en ons voel minderwaardig as ons partykeer ou klein werkie het. En Jesus sê, pas op daarvoor. En ek sê vir julle, gebruik die oneerlike mammon om vir julle vriende te maak, sodat wanneer die geld nie meer kan help nie, hulle julle in die ewige woning sal ontvang. Nou, Jesus sê dit so half met die tong in sy kies, nee? Hy sê, jong, doen dit, want dan sal hulle julle in die ewige woning ontvang, tong in die kies, en dan hierdie is vir my wonderlik, want het pas so mooi, wie in die kleinste dinge betroubaar is, is ook in die groot dinge betroubaar. En wie in die kleinste dinge oneerlik is, is ook in die groot dinge oneerlik. As jy dan nie betroubaar is in die hantering van die oneerlike mammon, wie sal die ware rykdom aan jy toe vertrou? As jy met 'n ander man se goed nie betroubaar is nie, wie sal dan iets aan jy gee om as jy eie te besit? Ek wil nie baie sê vanmôre nie. Elkeen van ons het klein goedjies in ons lewe. En partykeer voel dit vir ons so onbenullig. Partykeer voel dit vir ons maar, is dit nou regtig nodig? Moet ek dit doen? En hier kom Jesus en hy sê, as jy, ons was jare in die skoolsaal, en ouens het vir my gevra, maar hoekom verf julle die mure? Hoekom maak julle die ruite skoon? Hoekom polish julle die vloere? Hoekom pas julle die saal beter op as julle eie? En toe ek hierdie woorde onthou, as iemand, jy iets van iemand anders in jou hande het, en jy pas dit mooi op, dan kan God op die ou ende vir jou self iets kom gee. Ek weet nie hoe jy voel oor waar jy inpas nie. Ek weet nie hoe jy dink oor of jy 'n belangrike werk het of 'n onbelangrike werk het, en of jy partykeer voel, maar mense sien my nie raak nie. Al wat ek vandag vir jou wil sê is, ons kan nie die prentjie van bo af sien nie. Dis partykeer baie moeilik. Maar daar waar jy sit, en die plakkaatjie wat jy vashou, en die stoel wat aan jou geallokeer is, die gesinnetjie wat jy het, die vrou wat die Here vir jou gegee het, die plekkie waar jy werk, die gawes wat hy vir jou gegee het, gebruik dit. Wees getrou in die ou klein goedjies. Al voel dit vir jou soos die mees onbenulligste ding. Al voel dit vir jou, maar hoe is dit moontlik dat ek, al wat ek doen is ek doen net dit. Doen dit. Wees betroubaar daarin, want dan kan God vir jou baie meer gee. Dan kan hy op die einde vir jou kom sê, maar jy is betroubaar en min, ek gaan vir jou meer gee. En ek ervaar dat hierdie gebou is deel van dit wat die Here vir ons as gemeente wil kom sê. Julle was betroubaar met die min wat julle gehad het. Julle het met blydskap gedoen wat julle moes doen. Julle het nooit gekla oor op 'n stikkende stoel by die skool te sit, of wat ook al nie. Ek wil dit nou vir julle kom gee. En dis deel van dit wat hy hier oorskrywe. En ek weet, dis so waar in my eie lewe. Gaan skryf bietjie weer die onbenullige goedjies neer. Die ou klein goedjies. Van om te sê, wow, jy lyk mooi vanmôre. Partykeer dink ek ou nie meer daar nie. Dankie vir hierdie heerlike sny brood wat ek nou kon eet. En begin daarvoor dankbaarheid toon, en wees betroubaar daarin. En dan gaan jy sien dat God vir jou meer as dit kan kom gee. Ons kla baie keer oor iets kleins, maar as ons eendag bo in die hemel kom, en God gaan vir ons die prent van bo afwys, dan gaan ek sê, wow, Here, ek was deel van daai sterretjie en daai prentjie. Maar as daai persoon wat daar sit en die paar om hom, maar hulle papiere neergooi, hulle stoele laat en sê, ag nee, wat is nie vir my belangrik nie, dan was daai prent nie volledig nie.
Ek weet nie waar ek inpas nie. Maar ek weet, het gaan eendag my asem wegslaan, as ek die prent van bo sien. Ek moet hier doen wat ek moet doen. Al voel het vir my hoe onbenullig. Al voel het vir my so klein. Al voel het vir my, wauw, maar gaan ek ooit 'n verskil maak? Partykeer wil 'n mens die groot plan weet. Partykeer wil ek God speel en sê, maar waar jy nou, Here? En dan kom sê die Here vir my, Elmore, moenie jou kop breek oor die groot plan nie. Doen wat jy moet doen. Gaan vra weer vir die Here. Here, wat moet ek doen hier in die gemeente? Wat moet ek doen in my gemeenskap? Wat moet ek doen by my werk? Wat moet ek doen teenoor my vrou en my gesin? Wat is die klein goedjies, Here? Ek gaan weer betroubaar wees daarin. En dan gaan jy sien hoe die Here jou net kom bless met die groot goedjies. Ek wil weer die Sagaria teks. Is vir my so prachtig. Ek wil maar dit afsluit en dan moet jylle kom ons slotlied. For who has a poor opinion, wat eintlik half kriewelrig voel, nee, of the day of small things, for they will be glad when they see the weighted measuring line in the land of Zerubbabel. En hier die Here gepraat oor dat hy weer gaan herstel bring. Miskien sit jy vanmore hier en jy sê, Here, maar wow, is daar iets wat ek kan doen aan my huwelik? Is daar iets wat ek kan doen aan my kind? Is daar iets wat ek kan doen hier? Is ek iets wat ek kan doen aan my omstandighede? Dan sê die Here, ja, daar is altyd iets. Vra my, ek sal vir jou wys. En as jy in daai goedjies begin betroubaar raak, al voel jy, oh, dis niks hierdie nie. Dit gaan nie eers 'n duid verskil maak nie. By God is enigiets moontlik, as jy dit doen wat jy moet doen. Freek vertel vir my in die week, hy sê, pa weet, hy ook kan oor 'n woud ry, en jy kan al die bome sien, en die verskillende kleure, en jy kan precies sien, hier is die soort bome, en die soort bome, en het vorm 'n prachtige beeld. Hy sê, maar as jy 'n boom is, dan staan jy op een plek, en al wat jy weet is, ek moet groei, en ek moet hier om my bemes, en ek moet dit help wat om my is, en die diertjies wat in my bly, moet ek 'n blyplek voor gee, I have to do what I have to do. Boom het geen keuse behalwe om te doen, en wie jy bome doen dit? Toe sê vir my pa, mense is snaaks, 'n boom wat nie 'n verstand het nie, doen wat hy moet doen, maar mense wat na die beeld van God geskep is, raak die pad buister. Kom ons kom weer terug, en ons kom vra, Here, wat is die goedjies? En dat ons nie 'n poor opinion sal hê, oor klein begin, en klein dingetjies in die lewe.